kwassie weer skoon, vee hom af. Daarom, we gaan ons terug na ons klein kwassie, né? Ons wil nou die highlights waar die son opval, wil ons nou opsit. Nou gebruik ons weer daai groen en 'n titseltjie geel, maak nou so ligte groen. En nou wil ons nie te veel verf op ons kwassie hê. En nou, baie liggies. Hierdie kant gaan die donker kant wees, daai die ligte kant. So ons wys net, en ons maak nie die hele ding toe nie, né? Net daar, val die son ook op daai. So daar, maak so maar die grasiekies. Daar so is, hier skyn die son weer, daar, ook 'n bietjie. Nou, gee ons die extra verf af, laai nog geel op, en 'n bietjie wit. Alright, nou sit ons extra. Kijk, ons is al by 3 klere besig, né? Ek sien ek het te veel verf. Maak hom bietjie skoon. Ons wil net fyn highlightjies opsit. Alright. Is daar. En ons sit bietjie. En ek wat van daai geel en ons wys net so. Hier en daar waar die son skyn. Wat ek nog bietjie wit. Daarby, mengel, tap. As ons al by ons 4de kleur, ons almal dieselfde maak, né? Daar, okay. En ons. En die grasies, maak ons was skoon. Dit is ons goed, ons gaan weer na ons eerste palet toe, of bakkie, of wat, ons verf. En dan sê, al die bome is net groen. En skryf ons alle kleure, onthou ons maak 'n lekker, helder landskap. En dan sê ons het nou besluit, ons gaan hier 'n bietjie oranje inbring. So met daar 'n bietjie oranje. En ons soek 'n bietjie rooi op. Wat ons 'n bietjie rooi en kyk net wat se verskil maak, né? En ons soek 'n bietjie blou. Ons weer ons kwassie skoon. Dis dit ons wit by. Kyk nou maak hy sommer so pink. Nou gaan ons by die highlights ons. Kyk hoe mooi is dit. Very verskil daar. Maak ons kwassie skoon. Wat ons oranje. Bietjie wit. Nog 'n bietjie. Mengel so elefantkleur, tap op. En dan sit ons highlight. Daar so. En daar so. Ek wil lekker kleur op my. Né? Maak ons so kwassie skoon. Hier is weer daai nummer 2 kwassie, wat so lekker lank is. Maak hom effens nat. Nou gaan ons presboompies, begrafplaas boompies maak, né? Die bespreekplaas is baie. Besluit ons gaan dit hier doen,
om 'n bietjie hoogte te kry. Alright. Nou stammetjies. Nog van hulle. Nog van hulle. Of wou dit net aan die ene kant doen? Zo miskien eentjie insit. Ja. Oké. Right now be fine. Ons maak dit up. Waar we het nou is. Dat het lyk soos separate. Wat ek sien, hy word bietjie droog, sit ons ietsie water by. En weer van die verf, die teppel. Yes, donker klere. Nou lyk dit nog nie reg nie, maar dit sal nou net sien as ons die highlights opbring. Wat se verskil maak. Kijk, ek dink dit is. Dit is oranje en ek begin so in die middel. Van ons na ons geel kleur toe. Dan weer die kant. En dan sit ons geel highlight. Skryf daarin. Daarin. Nie alles, net sekere dele. Net sekere dele, sit ons daarin. Weer bietjie geel. Daai een. Okay. Is nog heel op die kwas. Afsommer so lank op die grasies. Ons gaan weer na ons oranje toe, want kyk ons kleur het nou baie besmats en donker geword, né? Want nou hy met 'n bietjie uitstaan. Ons gaan net so hier en daar, net so hier en daar. Net so hier en daar. Dan sit ons highlight. Daar. En dan stem ik daar. Daar.
dan stuur dit net so hier en daar. En dan doen we die verf op die kwassie. Hy sit dan sommer ons strassies. Ek draai hom nou om en van onderaf liggies flip ek hom op. Sien julle? Dit wat 'n effek gee dit vir jou.